'n Storie wat nou waar is, wat gebeur het. Jy weet mos ek Ja, jy kom die waarheid nie graag te na nie. Ja. Hou hierdie groot manne van ons en die minister van verdediging en almal is daar. Hier by Potchefstroom by die toetsterrein. Ek laat nie militêre geheim uit nie, want dit het 'n rukkie gelede al gebeur, Jan. Gaan toets hulle 'n nuwe ding van ons, 'n nuwe missiel wat jy skiet. En as jy daai ding laat los daar waar hy val, is die hel los, sê ek vir jou. Weet jy, dis een van die vreeslikste. Ek glo nie ons het dit al teen iemand gebruik nog of genasie nie, want hulle sal nie kan staan nie. Maar in elk geval daar het al die hoogwaardigheidsbekleerders en die professors en die hoof van krygkor en die manne is daar. En hier sit hulle nou so onbeskerm en hulle stel hierdie ding en sit hom in gear en trek die choke so goed uit. En hulle laai daai ding en daar is so 'n toetskoppie daar. So 'n eentjie van die waar hulle nou sit daar, Jan. En hulle breek los met daai ding en hulle skiet in daai, maar jy sien net daai magtige wolk, een groot rookwolk en bome waai en tordelduwe vlieg dubbel die spoed. Jy weet, hulle vlieg deur die klankgrens. Die mossies en die hoenders vlieg agteruit. Jy know, maar as die hoenders hier is 'n paar gebied, maar Sorry, jy, maar ek meen as daar hoenders was. Jy weet van die hele spul niks nie. Ek jou vertel, hulle sal jou nie genooi het nie, ek was daar. In elk geval, daar smel die klippe en het kom daar af en is 'n magtige stofwolk. En hieronder kom die wolk aangerol na die mense wat nou kyk na hierdie nuwe wapen van ons. Wie hulle kyk nog so ademloos na die verwoesting. Toe kom daar 'n man met 'n perd met so 'n bles uitgejaag. So uit die stof uit met 'n saddlebag met 'n sakkie meel en 'n bietjie biltong in en 'n motmouser oor die saalboom. En hy kom so by hulle uitgejaag en hy trek sy perd en hy sê, ek gee nie hel om wat Christian de Wet sê nie, maar nou gee ek oor.